Right, ons is vandag hier in die Makwasi area. Ek praat met Ernst Jonker. Hy het 'n Monosem Wingmax gekoop. Kom ons vind uit hoekom, waarom, hoe pas hierdie ding in sy boerdery? Wat is tot dusver sy ervaring? Ernst, hoe lyk dit? Choppie, goed en jy? Nee, wat doodstil rustig. Mooi, mooi. Nou, dit lyk hom of julle alright reën gehad het en die dinge loop, nê? Nee. Mooi seisoen, mooi gestart Choppie, nat genoeg. Ons moet nou kap. Ek sien ander plekke kry swaar met die baie water, so ons is gelukkig. Ons moet kap. Ja, my broer, voordat hy hiernatoe kom. Voor daai water kom. Okay, agter jou. 'n Monosem Wingmax. Zeg my, hoeveel ry is hy? Ek het nou nie getel nie. 16 ry. 16 ry. Verduidelik my gou. Hierdie is nou jou eerste seisoen. Hoekom spesifiek Monosem? Choppie, ons het redelik gesukkel met die materiaal op die lande, om die materiaal geskuif te kry, is maar 'n pakkery, veral mieliereste, nie regtig sonneblom, die sonneblom se stok raak mos nou droog. En toe het ons na Monosem gekyk en Arend hulle het mos, soos hy dit in sy Hollandse aksent sê, hy het die trein gebou, die trein. So hy het openers op openers op openers en dit werk vir ons baie goed. En ja, prysgewys ook heel in die mark. Want vertel my gou dan nou, okay, hoe doen julle dan nou die goeders hierso? Los julle dit net letterlik, het julle 'n rip aksie? Hoe lyk julle bewerking? Ja, ons is eerste jaar wat ons vanjaar is op strip-till. En dis nog 'n ding wat Arend hulle vir ons gemaak het, die strip-till tand kry ons dan 300 getrek, omtrent hierso so diep. Is so 300 diep. Hulle het hom vir ons so 'n bietjie langer gemaak. En so ons is eerste jaar op strip-till tube. Nadat die stropers deur is, dan kom die vee, die beeste op. Na die beeste weg is, los ons hulle net so, spuit hulle in Roundup en hou skoon en dan plant ons net. Ja. So daai 300 is net diep genoeg om daai 250 bank wat hy gewoonlik maak. Hy lyk mos op 250 'n bank maak. 250 is altyd maar die fout en hy kom dan so 50 deur die fout. So ons sal nie sê ons gaan dit jaar vir jaar doen nie. Ons gaan maar steek en kyk waar die ding, maar vir vanjaar werk dit baie goed. Daai 300 kry hom gebreek. Okay, en jy sê, want as ek hom so kyk, nê, die trein, dit gaan nou 'n ding raak, nê, die trein. Ja, die trein. Hy vee daarom die goeders baie mooi oop. Nou, ek weet daar's ander tipe van tools op die mark ook ensovoorts. Hoekom spesifiek het hierdie ene vir jou actually sin gemaak? Ja, so Choppie, ons het met allerlei planters geplant en al die planters wat ons geplant het is bitter goeie planters. Ons het maar net gesien omdat hierdie ding so lank is, jy weet, dis 'n lang ding en hy het vloei van die materiaal. Wow, ek So hy is 'n lang ding. Hier's openers, daar's openers en dis 'n lang ding. Sy vloei is maar net goed. Dit wat ons gesien het, hoeka op jou video's, aanbeveling van jou. Dit is hom getraai en ja, so ver so goed. Ons het seker bietjie so oor die 500 hektaar sojas met hom geplant en so 400 hektaar mielies nou en nog vrede. Is die eerste goed al op? Soetjies is op, baie mooi op. Baie gelukkig daar gewees. Die mielietjies moet nou begin deurkom. Want kom ons werk nou maar sommige op die sojas, nê. Nee. Want ek moet gou by jou hoor, die party ouens sê ja, maar luister hierso, want hierdie pot is nou al vir ek weet nie hoeveel jaar dieselfde nie en is 'n die nuwe goed is nou baie beter ensovoorts. Maar ek meen, ek neem aan jy het jou huiswerk gedoen voor die tyd om te kyk, okay, right, is die ding kan hy ordentlik singulate? Ek wil jou sê, Tjoep, dis seker die grootste aanwins van 'n Monosem van ons oupas en pa se tyd af is sy singulation. Ja. Sy pitplasing is ongelooflik. Jy kan hom met 'n vernier meet, jy weet dat daai ding het Monosem vervolmaak al donkie jare terug. Dis dieselfde patent wat nou nog seker werk. So nee, dis hy's presies. So jy is happy met daai? Ja. En okay, dan die ander ding wat ek gou by jou wil weet is, jou kunsmis en goeders wat jy neersit, doen jy, as ek hom so kyk, dit lyk soos vloeibaar wat jy doen, Dis né? vloeibaar. Ja. Vloeibare kunsmis. En dan het hy 'n 5, ek dink so 5500 liter tank op. En dan plant ons so 400 liter 'n hektaar op die oomblik waarmee ons nou mielies plant. En hy kry dit so teen 9 km/uur gedoen. En dan jy stamp hom sommer lekker hierso. Dan net agter die tand wat jy hom deurhard. Dis reg, ja. Hy sit so vier vingers van die pit af en dan so vier onder. So daai loop regtig baie mooi. Hy sny kouters voor, help baie met die reste. Hy loop lekker diep, hy loop omtrent so net onder die bering. So regtig die gepakkery is bitter min. En struktuurgewys, wat dink jy van die Besigheid hierso as wat ek voel partykeer het hom amper geoverdesign hierso. Ek wil amper vir jou sê hy is amper te sterk gemaak, nê. Nee. Hy is ongelooflik sterk gemaak, die planter. So ek sê is nou maar die eerste seisoen, 'n nuwe besemvee skoon, maar soos hy lyk en soos ek ook nou al deur die jare met die boerdery hierdie ding sal hou, jy weet, hy gaan hou. Okay, as ek nou so na die lande kyk, nê? Nee, want julle gaan nou hierso skuins oor. Ja. Nê? Nee? En dit beteken ook dat jy nou baie hop op jou karretjies gaan kry. Yes. Nee? En toe het ek nou gesien hierso, jy het hierdie shock op. Dis reg, ja. Daai shock en die downforce besigheid wat hulle met die springs het hierso dan nou maar basies. En hoe werk dit vir jou? Daai shock maak 'n verskriklike groot verskil, jy weet. Dis eintlik die oorspronklike downforce is die shock. Ja. En ek dink hulle het patent reg, dis hoekom al die ander planters nog nie die shock kan ingesit nie, dink ek. Daai ding maak 'n groot verskil, jou stabiliteit van jou karretjie. Hy loop nie in hop nie, hy hou hom op sy plek, ja. So hy werk vir jou? Ja, werk lekker, Tjoep. Werk en lekker. As jy nou gaan kyk gou na jou opkoms, nee, want dit is mos nou ook nie gewoonlik net luister hierso of al die goeders opkom nie, maar of hulle gelyk opkom, en dit het gewoonlik te doen met die toetrap meganisme. Ja. Hoekom het jy spesifiek gegaan, want daar's mos nou 'n miljoens verskillende toetrapgoeders, nê? Ja. Hoekom was hierdie vir jou die regtes geweest? Tjoep, ons het hierdie op ons vorige planters gehad en hulle het vir ons goed gewerk, en op aanbeveling van Arend van Monosem het ons weer hierdie opgesit. Ons het al die ander goeders getry, die spikes en die wielietjies en die ronde goed. Hierdie werk toevallig vir ons nou nie die beste hierso. Laaste ding, as jy nou moet vir enige iemand, jy nou baie van ons luister hierso, wat is die hoofrede hoekom jy regtig kan kyk na 'n Monosem planter, wat sou dit wees? Die reste wat hy gemaklik wegvat, omdat hy daai lang trein het, sy ongelooflike pitplasing, is baie ongelooflik. En die enigste ding wat vir my beter is, die ander planters is almal fantasties, soos ek sê, ons het met baie planters geplant, almal fantasties, maar hulle units sit agter hulle kunsmiskarretjie, waar hierdie een voor sit, wat ou maklik kan sien, ja. So, dat jy daarom kan sien as daar issues is, ja, dadelik, ja. Dadelik. Kan jy mooi die cap uit sien, ja. En jy kom nader aan jou wenhakkers ook geplant, jy weet. En ek het nou amper die belangrikste ding vergeet, nê. Nee. Ek sê nou belangrikste, maar een van daai belangrike goeders. Aandrywing op die planter, wat het jy gegaan? Ons het hidrolies gegaan, so ja. Hy het 4 hidroliese motors. So een hidroliese motor dryf 4 units aan en fantasties. Ek dink daar, dis nie, ek glo nie dis 'n konkurrent van Monosem nie. Ek dink jy kan verskillende ouens gebruik. Ja, wat elektronics het jy toe opgesit? Is die 2020 screen? Ja. En dan het hy die 4 hidroliese silinders, 4 units op 'n silinder en die hidroliese aandrywing na die kunsmispomp toe ook, so alles is hidrolies op die 2020. So hardloop jy hom sommer van die 2020 af. Ja. En wat is die rede daarvoor gewees, of is dit nou maar net van jy ken die 2020, happy met hom? Ken hom, like hom, verstaan hom, ja. Toe het ons gehou by die 2020. Dit was eintlik, Tjoep, as ek reg verstaan, kon hulle dit van jaar eers die eerste keer doen. Ja. Ander keer kon hulle dit nie doen nie. Hulle dit het nie getrou met my, goed praat ons nie met mekaar nie. Ek is nie slim met dit nie. Maar van jaar kon hulle nou die 2020 op die Monosem sit. Right, so dit is Ernst Jonker hierso by Makwasi, nê. Nee. So, nou weet jy hoekom hy op Monosem gegaan het, so hy het 'n trein gesoek. Dit is my ding. So as jy belangstel, linkie bo vir onder en dan kry jy vir jou ook 'n trein. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.